Nou ja, jy moet my nou maar verskoon as ek jou sê wat ek maak van die saak. Maar skryf is 'n onnodige risiko. Ek gee jou nou die geleentheid om gou geld te maak. Mens moenie dit net vir die geld doen nie, professor. Onthou, ons probeer die mensdom help daardeur. Moenie die punt probeer wegpraat nie, my jongeling. Laat ons maar op die punt af wees. Skryf gaan nie soveel betaal nie. Jy gaan nou nog eers 'n goeie boek moet skryf voor jy kan hoop om jou voet in die deur te kry ergens. En nog eers naam maak voor jy geld kry vir die moeite. Dis een van my lewensdrome, professor. Ek moet maar my hart volg. U weet dit tog. Goed, ek verstaan. Wel, dan wens ek jou nou maar voorspoed toe. En baie voorspoed met u projekte, professor. Ek sal op die uitkyk wees vir die goed wat u ontwerp en ek weet sommer die mensdom sal beter daaraan toe wees. Professor Doorneep, Ja? ek hoop dit gaan verder baie goed met jou, hoor. Dankie. Prof, ons gaan jou mis.